Goed, ek vang julle almal hier. Onthou, die Hillside Music Festival begin vanaand. Van wanneer af is dit nie? Please, just help me convince her. Toch is hy uitgemaakte saak. Jy is die huis en ek assisteer. Ek vertrouw hom nie. Verskoon my, sissie. As ek mag, wil ek gauw met my man praat. Ek sien dwars deur jou. Jy wil jou weer in sy lewe inwurm, want jy wil hom terug hê. Hier vir my. Het nie al die pad gekom net om my te staar nie. Sê wat jy wil sê en kry klap.